Môre, dis Woensdag die 19de November en mag God vandag jou hart ligter maak en jou help om rus te vind in sy getrouheid. Jy weet, soms lees jy iets in die Bybel en jy beweeg aan en dan bring God jou weer terug en sê, kyk weer, gaan dieper. En dit is presies wat vandag gebeur. Ons kom terug na die verbond tussen God en Abraham, 'n verhaal wat laag op laag wys hoe God sy kinders dra. Soos ek gesê het, is ons weer terug in Genesis 15. Abraham sit met vrae. Hy voel onseker. Hy wonder hoe God se beloftes ooit sal nakom. God antwoord hom nie met nog verduidelikings nie, maar met 'n verbond. 'n Daad van God self wat Abraham se hele identiteit en toekoms verander. In daardie tyd was 'n verbond nie sommer 'n onderteken of 'n handdruk nie. Dit was die diepste en sterkste ooreenkoms wat twee mense kon sluit. Daar was 8 stappe en elke stap het 'n diep betekenis gehad. God gebruik presies hierdie patroon om vir Abraham te wys hoe seker sy belofte is. Die eerste ding wat gebeur wanneer twee mense 'n verbond sluit, is dat hulle klere ruil. In 'n wêreld waar mense net een stel klere gehad het, het dit gewys, ek gee vir jou wie ek is en jy word deel van my identiteit. God doen dit geestelik met Abraham en later volmaak met ons in Jesus, wat ons sondige kleed vat en vir ons die kleed van geregtigheid gee. Die tweede stap was dat hulle gordels ruil, want die gordel het jou wapen gedra. Wanneer jy jou gordel ruil, sê jy, van nou af veg ek vir jou en jy vir my. Dit is waarom God in Genesis 15 en 17 vir Abraham sê, ek is jou beskutting, jou skild. God beloof om vir hom te veg en in Christus veg hy vir ons. Die derde stap was die sny van die diere. Die diere is middeldeur gesny en die stukke is langs mekaar gesit. Die bloed het tussen die stukke in die grond ingeloop. Die twee partye sou dan saam tussen die stukke deurstap om te sê, mag ek sterf soos hierdie diere as ek hierdie verbond breek. Maar op hierdie dag val Abraham in 'n diepe slaap. Hy kan nie opstaan nie, hy kan nie help nie, hy kan nie saamstap nie. En dan gebeur dit, 'n rokende oond en 'n vuurige fakkel verskyn, 'n teken van God se teenwoordigheid. En God self stap tussen die stukke deur. Abraham doen niks, God doen alles. God wys dat die verbond nie op 'n menslike getrouheid rus nie, maar op syne. Dit is waarom dit 'n onverbreekbare verbond is. Die vierde stap was dat mense 'n snit in hulle hand maak. Hulle druk die twee wonde saam soos die bloed meng. Dit wys, ons word een. Nou die woord vir verbond is berit, beteken letterlik om te sny. Aan die kruis laat Jesus sy hande deurboor, die ewige teken dat hy een word met sy volk. Daarna is sout in die wonde gesmeer. Dit het 'n merk agtergelaat wat jou vir die res van jou lewe herinner het. Ek behoort nou aan iemand. Jesus dra vandag nog die merke in sy hande en voete. Wanneer hy daarna kyk, is dit die ewige teken van die verbond. Die volgende stap was dat die partye elkeen se naam in hulle eie name intrek. Dit het gewys wie ek is, word nou deel van jou identiteit. God trek sy naam in Abraham en Sarai se naam in. Abraham word Abraham en Sarai word Sarah. Die H kom direk uit die naam van Yahweh. In die Nuwe Testament trek God sy naam in ons name in wanneer ons Christene genoem word. Dit wys dat ons aan Christus behoort. Daarna het hulle al hulle besittings gedeel. Hulle het hardop verklaar, alles wat myne is joune. Alles wat joune is myne. God beloof Abraham dat hy sal voorsien, beskerm en lei. Dit is waarom Abraham later die woorde uitspreek, Yahweh Jireh, die Here sal voorsien. Die laaste stap was dat hulle brood en wyn saam gebruik het. Hierdie was die oomblik wat alles bevestig het. Wanneer die brood gebreek is en die wyn gedrink is, was die verbond finaal en onherroepelik. Jesus gebruik dieselfde woorde by die nagmaal. Dit is my bloed van die nuwe verbond. Die kruis is God se finale verklaring. Dit is volbring. In hierdie hele verhaal wys God vir Abraham dat sy identiteit, sy toekoms en sy beskerming nie op homself rus nie, maar op God se verbondsliefde. Nou ek wil vandag vir jou vra,
Wat in jou lewe dra jy nog asof jy dit alleen moet hou? En hoe sou jou dag lyk as jy regtig glo dat God die verbond dra, nie jy nie? Kom ons bid saam. Here, dankie dat U die verbond hou en dat U ons identiteit nuut maak. Dankie vir U getrouheid en vir die merke wat wys dat Jesus betaal het. Help ons om te rus in U voorsiening en nie op ons eie krag te vertrou nie. Gee vandag vir ons die bewustheid van U naam in ons lewens en U teenwoordigheid in elke besluit vandag. Here, laat U wil geskied. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. En onthou vandag, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet en dat Jesus die verbond volbring het en sy identiteit oor jou lewe gesit het. Leef met die wete dat jy aan Jesus behoort. Ek hoop jy het 'n geseënde Woensdag.